Ek gesels graag met jou oor maak vrede met jou geld verlede. Jy sien, elkeen van ons het dalk 'n storie of baie stories as ons dink aan geld. En ek onthou baie spesifiek, ek was so 12, 13 jaar oud en ons het gebly daar in die Vrystaat in 'n dorpie met die naam van Vlieënskroon. En ek het na my ma wat 'n haarkapper was gegaan en gesê ek soek 'n paar North Star tekkies. Nou vir die van julle wat jonk is, jy gaan dalk nie weet wat North Star is nie. Dis die Nikes van vandag. Dit was die intekkie. En haar antwoord was sien, ons kan dit nie bekostig nie. En dit het iets in my ontlont. Dit het 'n gevoel vir my ontwikkel rondom dat ek wil nooit in so 'n posisie wees dat as ek 'n volwasse is en my seun of my kinders kom vra vir my vir iets, dat ek dit nie van hulle kan gee nie. En dit het my begin dryf rondom hoe ek geld gesien het en hoe ek dit hanteer het. En een komponent was daarvan dat ek wou baie geld hê. En ek het 'n koöperatiewe loopbaan gaan navolg om juist dit te kan realiseer. En dit was ten koste van iets. 'n Tweede vraag wat ek jou wil vra. As jy elke salarisjek begin optel wat jy verdien het van die eerste een wat jy verdien het, hoeveel geld sal dit wees? Om jy net so 'n rofweg idee te gee is dat as jy R2,500 'n maand verdien, oor 40 jaar is dit R1,2 miljoen. So meeste van ons het al 10 miljoen rande deur ons hande laat gaan en deur ons bankrekening sonder dat ons dit regtig weet. Nou is die interessant, elke persoon vir wie ek hierdie vraag al gevra het, is daar miskien 1 uit 100 wat vir my 'n rofweg antwoord kan gee. Huiswerk wat jy dalk kan gaan doen is om te begin gaan neerskryf hoeveel geld het ek al verdien. En die relevantie van daai vraag is doodgewoon net om vir jou te wys hoe waardevol jy eintlik is, want dit gaan 'n groot som geld wees. En dalk is jy ongemaklik as ek die vraag vra, want jy weet soos ek, het jy dalk 'n klomp van daai geld niks om voor te wys nie. En ons het dit doodgewoon gaan mors op goed wat ons vandag geen waarde vir het. Maar die tweede vraag wat ek wil vra is dat hoeveel van dit het jy gehou? Jy sien, jou en my welvaart is bepalend op hoeveel bates het ek opgebou met die geld wat ek verdien het, hoeveel huis het ek huis gekoop wat vir my waardevol is en vir my inkomste kan verdien. En hoeveel laste het ek? So wat skuld ek op my huis, op my kar? En watse lenings het ek dalk wat ek nog moet delg? Want die netto som, daai surplus of in baie geval vir mense is dit dalk 'n negatief. Gee vir jou 'n aanduiding van jou geldgesondheid. En dit het baie te doen met nie hoeveel geld ek spandeer nie, maar wat doen ek met die geld wat ek spandeer? En die oomblik wat jy daai ongemaklike vraag kan beantwoord van, weet jy, ek het al 'n miljoen of 2 miljoen bymekaar gemaak in my lewenstyd, liewers verdien, is die vraag, wat doen jy nou daaroor? Jy sien, vandag is 'n keuse wat ek en jy het, gaan ek myselfde geldgewoontes van die verlede herhaal, net om dieselfde resultate te kry, want dit is wat gebeur. As ek en jy dieselfde ding doen gister as wat ons vandag doen, gaan ons dieselfde resultate kry. Of is daar dalk vandag iets wat in jou roer om te sê, maar ek wil 'n ander uitkoms hê. As ek kyk na daai netto som, wat my netto batewaarde aandui, wat 'n aanduiding is van, kan ek finansieel vry aftree? Kan ek genoeg geld hê oor 'n 10 of 'n 15 of 'n 20 jaar periode, sodat daai geld my kan hou in my aftrede? Jy sien, as jy nie vandag anders begin dink oor jou geld, en meer nog anders begin doen met jou geld, gaan jy dieselfde resultaat kry as wat jy nou het. Oor hierdie saamgestelde klompie jare waar jy geld verdien het en dit spandeer het. Jy sien, ek het baie geldfoute in my lewe al gemaak. En ek het myself kwalik geneem en partykeer kom dit nog so hier my gedagtes op en dalk is jy presies op daai selfde plek. Jy sien, om dit te hê is doodgewoon om nie iemand te vergewe nie. Jy loop saam met 'n anker en jy sleep hom agterna. En vandag wil ek vir jouself sê, miskien is dit tyd dat jy jou vergewe vir die foute wat jy gemaak het, want ons is menslik en ons doen dit. Maar jy sien, foute het waarde, want as jy 'n fout maak en jy leer uit jou foute uit en jy besluit om dit nie weer te herhaal nie, is dit 'n waardevolle les en baie mense gaan doen 'n MBA of grade om daai lesse te leer. En dalk het jy soos ek dit op die harde manier geleer. My uitdaging vir jou is eintlik maar eenvoudig. As jy bereid vandag om 'n ander besluit te neem oor die aksies wat jy gaan neem met dit wat jy verdien, gaan jy dit positief gebruik om bates op te bou wat vir jou inkomste kan realiseer, sodat jy wel een van daai 3 of 4% van mense wees wat kan finansiële onafhanklik aftree.